met ons produksie en teks afgerond. Dis 'n wonderlike storie van twee jong mense wat mekaar ontmoet en hulle ontmoet mekaar amper 50 jaar later in 'n aftreeoord and guess what's happened? Hulle was albei kunstenaars, wonderlike kunstenaars. En sy het beroemd geraak in Las Vegas en hy het in Suid-Afrika konserte gehou. Hulle land op in die aftreeoord, hy silwerjare en hulle hou 'n konsert. En nou gaan ek nie die einde vertel. Ah, en jy weet, Henny, ek gaan ook nie op die skip wees nie, so nou sit ek ook hier so te naalskou. Een van die dag gaan ek my lyf op daardie skip kry en mense kan sommer hoor dat dit beslis nie jou eerste keer is wat jy hierdie Op die Water Kunstefees bywoon nie. So waarom sou jy mense oortuig om hulle lyf op daardie boot te kry? Kom ek sê vir jou iets. Ek wil niemand oortuig nie, want dit is vol. Hierdie ene. Maar ek weet waartoe gaan die volgende ene volgende jaar en ek weet wanneer hy ry, maar ek gaan dit nie nou sê nie. Maar as drome vlerke kry. Hierdie is 'n wonderlike produksie, nostalgie. Sy sing Nana Mouskouri, sy sing Judy Garland, sy sing Patsy Cline, Mimi Coertse en wonderlike produksie en ek speel weer soos in die ou dae Sarie Marais. En dit is regtig 'n produksie vir mense wat nostalgies wil raak. Daar is so 'n traan, maar daar is 'n lag ook. So as drome vlerke kry, die wat nog nie bespreek het op die boot nie, moet asseblief nou gaan. Een vertoning is klaar amper uitverkoop. Daar's nog net vir die vroeë oggend, Dinsdagoggend, amper plekke. So ek sal aandra die wat op die boot gaan wat nog nie besluit het nie, kom kyk vir my en Arina en kom groet ons. Saam met RSG en Lefra Produksies gaan ons daai boot rock. En ek dink is ook net belangrik om te noem, die mense moet hulle kaartjies, as hulle nog nie kaartjies aangeskaf het nie, skaf dit aan by CompuTicket nou, want as jy op die boot kom, gaan jy in Amerikaanse dollar vir daai kaartjie betaal en ons almal weet waar staan die rand dollar op hierdie stadium. So skaf hom aan voordat jy op die boot klim en op daai manier is jy ook verseker van jou plek. Maar en die boot is 'n ander dinamika, veral as jy 'n produksie op die boot vat. Behalwe vir die feit dat hy so nou en dan so bietjie wewing, jy's in die onmiddellike teenwoordigheid van jou ondersteuners ook. So, hoe het jy daai oorkom die eerste keer wat jy op die Waterkunstefees was? Weet jy, Boeta, ek is al jare, Etienne, in die show in die vermaaklikheidsbedryf. So vir my was die eerste een, my boetie se sussie se ou, nie baie moeilik nie, want jy stamp hulle in die gange, jy loop in die eetsaal, jy eet saam, jy kuier, maar ek, Henny Smit, is mal daaroor. Mal daaroor om met mense te kuier. Ek is lief vir mense, op 74 raak ek al liewer vir mense en dit is vir my wonderlik. Ek kan dit hanteer, maar ek het al gesien mense wat op 'n skof is met die fans, jy weet, hulle aanhangers. Ja. En nee, ek weet dis nou nie die eerste keer wat jy hierdie produksie opvoer nie. Kan jy met ons 'n storie deel oor mense wat dalk na die tyd na jou toe gekom het en 'n interessante storie gedeel het van dalk iets soortgelyks wat met hulle gebeur het? Ja, weet jy, ek het dit al gedoen. So ek het ons hierdie is 'n baie nostalgiese mooi. Dis die gryskoppe geniet dit verskriklik, want dit vat hulle ver terug met al hierdie ou liedjies en Arina het mos 'n wonderlike stem, jy weet. Ja, dat hulle kom met 'n traan in die oog, dan sê hulle dankie dat jy die musiek teruggebring het. Thank you for the music. Dankie dat julle hierdie stories so nostalgies maak van ou jong liefde wat verlore geraak het en weer gevind is in ou liefde. En weet jy wat gebeur? Dit gebeur oral en mense het al vir ons gesê dankie dat julle hou net aan met hierdie produksie. Hou aan met hierdie produksie. Henny Smit, ek is nou so spyt ek gaan nie op die boot wees nie, maar ek weet julle gaan 'n wonderlike tyd hê volgende week en of eintlik al vanaf 30 April, dan is julle al reeds op die water en jy en Arina moet 'n heerlike speeltyd hê en ek hoop dat die Ek wil net vir jou sê, so net skole, teaters hê, kan hulle Lefra Produksie skakel asseblief in Johannesburg. Dit is 8153000 en hulle kan ons bespreek. Ja. En dan gaan ons na hulle dorpe toe. Onthou, Lefra Produksie het ook 'n klomp ander produksies wat ook op die water is, soos Ila en baie ander. Maar as Drome Vlerke kry, is 'n moed vir elkeen om te sien in hierdie land. Dankie vir julle twee. Ek luister elke dag na julle. Baie, baie dankie. Groot plesier, Henny, en dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit. Baie dankie dat julle met ons gesels het, hoor. Enige tyd. Bye bye. Mooi Groot dag. plesier, totsiens. Ja, die RSG Lefra Produksies op die Waterkunstefees 2017. Hy vertrek vanaf Kaap, die baie vinnig gaan afstof en gaan kyk of jy een van daai drie kajuite kan kry nog. So onthou, Henny het dit nou self gesê en ek herhaal gou vir persone wat nie betyds pen en papier kon gryp nie. As jy graag As Drome Vlerke Kry vir jou dorp of stad wil bespreek, skakel gerus Lefra Produksies by die volgende nommer 011 815 3000 of stuur gerus 'n e-pos aan admin@lefra.com.